Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Sondag, die 6de Augustus 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel weer eens die plaaslike koerant kortliks. Die voorblad van die rapport. Netbalkaartjies, chaos by WB, na kleintjie bal laat val. Louis se beursie man, toe al die tyd 'n geheime agent. Verkeerdevlei Susters praat, ek ken jou soort, jy's 'n skieter tipe. 3 dae van trauma, na hulle vermeende veediewe op hulle plaas gevang het. So jong Vrystaatse boervrou, in 2017 die slagoffer van 'n plaasaanval was, kon die polisie nie eers haar plaas kry nie, maar toe sy en haar suster die afgelope week 3 vermeende skaapdiewe op hulle plaas wou aankeer, was 30 polisielede in 13 voertuie blitsvinnig op die plaas, nadat hulle haar en haar suster gearresteer het, Janey Smit wat 28 is, en haar suster Lise Marie wat 35 is, en Hendrik Stein, nog 'n boer van die omgewing, is 3 nagte lank aangehou, voordat hulle woensdagoggend in die hof verskyn het, op aanklagte van onder meer poging tot moord, ontvoering, roof, criminal injuria, aanranding met opsie om ernstig te beseer, en regsveruideling. Die polisie het vroeër die week gesê, die arrestasie spruit uit 'n voorval, Sondag aand, toe boere 'n pa en sy 2 seuns van 13 en 18 voorgekeer het. Die Russiese vragskip, die Lady R, het nie Suid-Afrikaanse wapentuig of ammunisie opgelaai toe dit in Desember verlede jaar die Simonstad vlootbasis aangedoen het nie. Die skip het wel kos en ander voorraad vir sy terugtog na Rusland opgelaai. Die primêre vraag waarmee die skip by Simonstad aangekom het, was 'n historiese wapenbestelling wat die Suid-Afrikaanse nasionale weermag voor die COVID-19 pandemie by Rusland geplaas het vir grootliks ligter wapens en ammunisie en wat uiteindelik 2 Desember gelewer is. Die voormalige Eskom baas, Andre de Ruyter, het 'n pos by een van die VSA se voorste universiteite losgeslaan. De Ruyter wat sy pos by Eskom op 28 Februarie neergelê het, val einde van dese maand as 'n senior gasdosent by die Yale in New Haven, Connecticut. Sy klasse sal onder meer oor hernubare energie en die groen ekonomie handel, uit die afgelope week aan die koerante gesê. Eskom se groen kragprogram, bekend as die Just Energy Transition, sal op versoek van Yale 'n fokuspunt in sy lesings wees. Die program het tydens de Ruyter se termyn momentum gekry en Suid-Afrika in staat gestel om meer as 150 miljard rand se finansiering vir groen kragprojekte te bekom. Die JET is wêreldwyd lof toegeswaai, hoewel dit selde in Suid-Afrika groot opgewondenheid gaande maak het, het de Ruyter gesê. Onduidelikheid oor die definisies in die vuurwapenwet lê aan die kern van 'n klopjag op 6 wapenhandelaars wat deur lede van die Valke se voorkeur misdaad eenheid uitgevoer is. Beslag vir verdere ondersoek is gelê op 155 vuurwapenkaliber aanpassingsstelle by die handelaars in Gauteng en in Kaapstad. Leidense verklaring deur die Valke bepaal die vuurwapenwet dat 'n handelaar die stelle slegs met 'n wettige invoerpermit die land mag binnebring. Die handelaars mag volgens hulle vertolking van die wet ook slegs die stelle verkoop aan kliënte wat 'n vuurwapenlisensie vir die kaliber vuurwapen het. Die stelle word gebruik om 'n tipiese AR 5.56 mm kaliber semi-outomatiese wapen te omskep om 0.22 kaliber ammunisie te gebruik. 'n Fris Karoo boer het weer met die reg gebots terwyl hy tans 'n opgeskorte vonnis uitdien. 11 jaar gelede is Louis laat te gaan, wat 41 jaar oud is, daarvan beskuldig dat hy sy makkers, die ANC se konferensie in Mangaung, met 'n bom wou opblaas. Die saak teen hom is later teruggetrek. Verlede jaar is hy in die streekhof in Oudtshoorn skuldig bevind aan menseroof en seksuele aanranding, nadat 'n vrou van de rust om daarvan beskuldig het, dat hy haar 'n saamrygeleentheid gebied het, gedreig en betas het. Hy is op die aanklagte tot 6 jaar gevangenisstraf gevonnis, wat opgeskort is vir 5 jaar. In Mei van jaar het hy onsuksesvol teen sy vonnis geappeleer. Arnous Lategin van Alberdeen in die Ooskaap weer in die moeilikheid nadat verskeie vroue klagtes teen hom aanhange gemaak het. Lategin is op 3 Julie deur die polisie se eenheid vir gesinsgeweld, kindermishandeling en seksuele misdaad in hegtenis geneem. Hy het die afgelope week sy tweede verskyning in die hof gemaak en is steeds in aanhouding. Twee van oud-president Jacob Zuma se regsverteenwoordigers het binne 'n maand 1.25 miljoen rand van die diamant smous Louis Liebenberg gekry. Die geld
is uit die trustrekening van Liebenbergse prokureur Walter Niedinger oorbetaal en is gebruik vir Zuma se mislukte private vervolging van advokaat Billy Downer en die News 24 journalist Karin Morgan. Twee van president Cyril Ramaphosa se gesaghebendste kabinetlede het by hom gekla oor Fikile Mbalula, sekretaris-generaal van die ANC, hulle in die openbaar geroskam het. Volgens bronne het Pravin Gordhan, minister van openbare ondernemings, en Gwedi Mantashe, minister van minerale bronne en energie, hulle misnoë teenoor Ramaphosa uitgespreek oor Mbalula, hulle by die ANC geleenthede en mediakonferensies repudieer. Rapportse regeringsbron beweer, Gordhan sowel as Mantashe is ontevrede dat Mbalula ongeligte uitsprake maak wat die kabinet verdeel en 'n wig dryf tussen die president en van sy sleutelpersoneel. Devin Hofmeyer en sy mede bittereinders gaan nie die EFF in die hof aandurf oor die sing van die liedjie Gielde Boer nie, want hulle wil dit eerder op die strate hanteer as in die gekaapte howe, het hy gesê. Hofmeyer was een van 11 bittereinderslede wat die afgelope week by die EFF mediakonferensie weggeboender is. 'N video van die konfrontasie waar tydens die EFF vegters die bittereinders straat afjaag en 'n paar klappe uitgedeel is, wyd in sosiale media gedeel is. Hofmeyer, een van die Suid-Afrikaanse sanger, Steve Hofmeyer se seuns, staan aan die hoof van die Bittereinders jeugbeweging. Die organisasie bestempel hom as 'n pragmatiese beweging wat vir die Afrikaner boeregemeenskap tot stand gebring is en daarna strewe om die verlore identiteit, sin van gemeenskap en broederskap van ons generasie te herstel. Enkel rond in die tyd geleef, wat nie met ander kompetisies bots, word deur verskeie van die landse rugbybase as die oplossing beskou vir die tuimelende kykersgetalle van meer as 50%, 'n uitsaaier wat sy neus optrek vir die produk en geen hoofborg vir die tradisierike Karibeker reeks nie. Die enkel ronde vir die Premierliga van die reeks word vir die tweede helfte van die jaar beplan, in 'n tyd geleef waar die bepalings nie met ander toernooie oorvleel nie. Dan die naweek se sportbepalings van rugby wat plaasgevind het. Grey College behaal 36 punte teenoor Oakdale Landbou wat 25 aangeteken het. Voortrekker Bethlehem het 27 punte opgestapel teen Hoërskool Trio met 24. Welkom Gimnasium met 58 punte aangeteken, Witteberg Bethlehem 17. Goudveld Hoërskool het 15 aangeteken teen Damantveld 6. Jim Fosse van Bloemfontein het 39 punte teen Landbou Dal opgestapel wat slegs 13 punte kon aanteken. Figart Park het 50 punte teen Sentraal se 0 opgestapel. Botawil het 24 teen Vicksburg wat 29 punte gekry het. Wilgerivier 57, Ladybrand 25, Hoopstad het 73 punte teen Paul Erasmus van Senekal se 23 punte opgestapel. Die Boland Cricket Unie het 'n eiendomse ontwikkelingsinisiatief ter waarde van R2 miljard bekend gestel. Daarmee gaan in die 850 wooneenhede, 'n hotel, 'n kleinhandel onderneming en 'n internasionale witbal cricket akademie oprig. James Fortuin, uitvoerende hoof van Boland Cricket Unie, het die afgelope week 'n rapport gesê, die Unie het kragte met twee ontwikkelaars saamgesnoer om 18 hektaar wat aan die Unie behoort, residensieel en kommersieel te laat ontwikkel. Loskakels ontwikkel nie meer behoorlik nie, omdat die spel deesdae grootliks onder die voorspelers beslis word, so sê die voormalige Springbok senter Dani Gerber, wat glo dat spelers in die nommer 10 try nie meer die generaals van die verlede is nie. Loskakels moet deesdae met min balbesit tevrede wees en kry eenvoudig nie genoeg en vinnige balbesit op die voorvoet om hulle uit te leef en te ontwikkel nie, het Gerber aan die koerant gesê. Wanneer hulle die bal kry, moet hulle skop of vinnig uitgee. Dis ontwikkel hulle nie die vermoë om sake te dikteer en 'n generaal op die veld te wees soos in die dae van Naspota nie. As die komende wêreldbeker toernooi enigsins so opwindend gaan wees as wat die veldslag tussen Skotland en Frankryk in Edinburgh was, is rugbykykers in vir 'n ding. Met die uitslag wat tot in die 84ste minuut in die weegskaal was, het Skotland uiteindelik met 25 teenoor 21 die boottoon gevoer in gister se opwarmingswedstryd vir vanjaar se wêreldbeker toernooi. Ek is 100% seker dat ons die wêreldbeker kan inpalm, so die Wallaby breier Eddie Jones gister volgehou nadat sy span verrassend naby aan 'n seldsame
vegsege oor die All Blacks gekom het. Nadat die Aussies rustyd met 17-3 in Dunedin voorgeloop het, het 'n doodsnik strafdoel deur Richie Maunga Nieu-Seeland in staat gestel om met 'n oorwinning van 23-20 uit die Bledisloot toets te ontsnap. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou, is welkom om vir Dian of Susan te kontak by 082-390-339, hulle sal jou voertuigsregistrasie namens jou behartig. Dis al vir vandag, onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename Sondag vir julle.